say it is God. And he knows what we need. I prepare myself for my home. So I can feel the fire that move near me. But tonight, I'm going to talk to you about a testimony. Testimony when it's like a tech. When you testify, when you take. We are in deep vengeance and people are already testifying how God came through for them. People are already testifying how God delivered them. People are already testifying how God is restoring their vengeance. Hulle is 'n wrakker wat hulle het. God is klaar besig om te werk. God is busy working already and people are starting to testify. Now the Bible says in 1 John 5 verse 9 and 10. 1 John 5 verse 9 and 10. If we believe what men say, if you, Auntie Francis, believe what I say, we can be sure what God says is more important. Amen. If you believe what I say, there will be a testimony today. If you hear what this lady is talking about and you believe what she's saying, then what God is saying to you is more important than what we are saying. Amen. Amen. God has spoken as he has told us about his son. God has spoken long before Jesus came. He spoke it through the prophets. Isaiah. Isaiah was saying, you will be slain like a lamb. He will be quiet. Hy sal op die kruis gehang word. Hy sal soos 'n lammetjie. Al die mense het geprofesei. David het geprofesei. Die mense het geprofesei van God. So God spoke about long before Jesus came. Amen. Verse 10 says, whoever believes in the Son of God, accept his testimony. Amen. Whoever believes in the Son of God, you got to accept his testimony that Jesus Christ is the Son of the living God. Whoever does not believe God has made him out to be a liar. If you don't believe God's word, then you make God a liar. Because they have not believed the testimony God has given about his son. There are people who don't believe today that God can set them free. But today I brought you a living testimony to show you in the presence of witnesses that God is a living God. Yes. I'm bringing you somebody today, a story, a life testimony to show you that God's power can deliver anybody of you that is sitting here who's having vengeance, who's detached to certain types of things. Today, God wants to prove to you through your own people that God is not a liar. Amen. If he say, I will set you free, indeed, he does it. Amen. John 8, verse 12. Jesus spoke to all of the people saying, I am the light of the world. Amen. If you are a child of God and you still live in darkness, then God doesn't live in you. If you still do the habits and the things of the past, then Jesus Christ doesn't live in you. Because he said, I am the light of the world. Anyone who follows me will not walk in darkness. Enigiene wat my volg, loop nie in darkness nie. Amen. So when there's a group of people talking about a certain thing that suits them, that is not for you. So you cannot agree with that because you don't walk in darkness. Mm-hmm. One day my girls in the office were talking and they were saying, no pastor will do it. I don't know what was it. And I came and said, nah, everybody's will. Because what is good for you is not good for me. Yeah. What you think is right for you is not right for me. Hallelujah. And they got the message clear. They know what I was talking about. Because you can't walk in darkness if you are a child of God. Amen. And this person who's coming to testify today walked in darkness. But when she found Jesus, she walked in light. Amen. And so shall it be for the rest of her life. Amen. The devil is a liar. The devil shall terugbetaal everything that he has done in her life and in her children's life. Amen. He
the light of life. He will have the light of life. Was it going to work today in the song? I said, it is finished. Mm-hmm. The battle has been won. Hallelujah. It is finished. Amen. The battle has been won. Yeah. In fact, I shouldn't talk about detachment for so long. Mm-hmm. It's a waste of time. I was supposed to just teach you 1 hour to go and teach other people. But God is letting me keeping on. This is a, you can see the vehicle that you remember? Huh? Today is the vehicle. Is that for a month? Orientum. It was not supposed to be like this. But God said, we heard this morning, we block him. Yeah. Ons moet klaar gewees het met matters of family matters. Ons moet klaar gewees het, maar nou sukkel ek met een topic, detachment. Because you see, nee, if you don't like that, you hear, will not let me teach something that is not there. Yeah. There's always an audience. Oh, yes. Amen. That's added the audience. So that betekent, we are detached nog van die goede van die wereld. And that is why God said, gaan maar aan remind them again. Gaan maar aan teach them. Teach them. So you are, your life must be the light. Man, die, het is so lekker om recht te leven. En die Heere. Halleluja. I'm talking about Jesus, rape of Jesus. I'm talking about material stuff. Yes. Yeah. I'm talking about loving in God. I'll break you in a kaya. Yeah. My dear son, isn't it? That's your opinion. Amen. If you say I'm a false prophet, it's your opinion. If you say I'm useless, that is what you think. If you say I will never get right, that's what you think. I'm not interested in your opinion. I'm interested in the opinion of the mighty God. And the Bible says you shall overcome them by the blood of the Lamb and the word of my testimony. Everybody testify except you. After today, there's a testimony coming from you. Your life will change. God will put your own situation upside down. The enemies of yours will rise up and they will wonder, hey, what happened? You've got to testify. You've got to tell them what the Heere gedoen het. But what the Heere gedoen het is wel gedaan. The devil and the demons are in trouble. Because testimonies shake the enemy. When somebody testify, their eyes open and say, huh? If it can happen to her, it can also happen to me. For the God that I am serving is not a liar. Neither is he a son of man that he will change his mind. He is a God who stands vakkel achter zijn woord. He's a defender of his word. When the enemy comes in and confuses you, that stand God's word on and he defends. Oh, yes. God's word. Amen. I said, you shall overcome them. My blood. Word. Oh, yes. Hallelujah. Will God prove to you in the end that he is in move to the fellows? God is in blind on your sack to see. His hand is not too short to reach you. His ears are not too deaf to hear. Your story is changing. Your story changes. Because you are walking in the light of life. And first
sê, sê. The proud religious, die trotse mense, die hoogmoedige pastore en goeddoense, as jy moes so getuig oor die Here, dat doen hulle wat hulle met Jesus gedoen het. If they could do that to Jesus, jy moet verseker wees, vandag sal ook mense wees, wat dieselfde sal doen. Amen. En hulle dacht dat one day I was testifying, and somebody tells me, hey, she gossip, she said with her friend, didn't gossip. When I was testifying to Anna, and I said publicly, the devil, the demons, I'm a good will. I said in my life, as long as I live, I will never backslide. Yeah. I declare, because the Bible says life and death is in the power of the tongue. Yeah. And those who indulge in it will bear the consequences, amen, the fruits thereof. And I declare and say, I will never backslide. Amen. To say the friend, then, the Anna, ons sal maar sien. O ja. Ons sê praat te vinnig. That's a very dangerous word. Never say never. Hey, daar is sekere dinge wat jy net moet sê never. Daar is sekere dinge wat jy net moet sê never. Jy moet sê, I will never sleep with a man. I will never come to touch in drugs and I'll set it. Amen. Set it. Because in the end that you will have said, ek sal gaan drink vandag, die my naam gemaakt, ek sal gaan sê toe gaan sê. Amen. So jy sê dit vir toe. Sê! Amen. Ek sal jy dood gaan aram nie. Sê dit. Amen. Declare dit. Because when you declare dit, it goes into the atmosphere, it reaches the holies of holies, and God starts it and says, hierin is the obligation that ek moet doen. Amen. David said it. Yeah. In Psalms 30. Thank you. Verse 6. When I felt secure, I said, I will never be shaken. Shimon! Jesus' name. David is gesagt, I'll never fall again. Laugh! David is gesagt, I'll never be shaken. And you must tell yourself, never! Never say there's something in your life. Go and write three things down tonight before midnight 12 is. Go and write three things down to say, no, never. Amen. Read them into the world. And listen to Skinner. Net soos hierdie geleerders, hierdie valse profete, hierdie fariseërs, lawmakers, stand up. Hulle challenge vir Jesus. En hulle sê vir Jesus, it's time. Jesus said, kom ons barski vir Tjompieke. Hulle sê vir Jesus, the proud religious lawkeeper said to him, and everybody that is sitting here tomorrow, this morning, when she testify, when I testify, and you start to doubt, dan is jy a false fariseer. Want het a profeet in die huis, wat kan differentiate om te sê ek lieg. En dit is slechts trots. Ja. As jy die question iemand sê test. Ja. Because jy was dit daar nie. Jy was dit daar toe die Heere die persoon gered het. Jy was dit daar toe die persoon in die hand die Heere geroep het. You were not there. Moe nie kom judge wat jy nie ken. Jy was dit daar nie. En ek het gesorg dat jy met mense kom wat haar story ken. Halleluja man. True witnesses. Amen. Ja, a question for Jesus. Yeah. Pharisees question for Jesus. Ek word ook gequestion. Ja. For wat draai jy die ring op toe vinger toe sê, hey, ek sal never marry behalwe as God besluit. Amen. So moet draai. Hulle question me. Hoe kan jy marriages doen? Oh, ek is hier getroud in. Op een plas. Jesus! Pharisees! My God! Somebody that God ordained commission sent, who God speaks through her, anointing her to restore marriages. Wat hulle nie vir die man, as was nie ek vir die hemel ek een rechtmaak die man, dis was Jesus! Wat die getrouwd is. Jy is sick man, jy is mal man. Hey man, het jy vergeet wat jy al zei. My makker, my husband. His name is the God Almighty. He is my husband. So ek is getrouwd is jy man. Jy is wat jy. Jy is sikker hartier omdat jy nie genooi het naar die brein of toe. Hey man, jy is
Proud religious lawmakers, Jay. And I say, the proud religious, to Jesus, I'm testify. To come and I say, you are talking about yourself. Okay, so, Jay's trots. Jay's work, you have to pregnant from yourself. And I have to say, Jay's pregnant from yourself. With that, what you say about yourself is not true. It's he. Look, I say, for Jesus, so. No, this is the same thing. Dan moet ik maar ook los. Want wat die Heer Jesus doen, doen ik ook, zei Heer. Zei die woord van die Heer. Dus ik, vat de kans, vat de kans. Hoor wat antwoord Jesus voor hulle. Jesus zei voor hulle. Hulle question Jesus' testimony. They will test your testimony according to your lifestyle of the past. Die Heer Johnny van mij het gezegd, ay, waar kan Jennifer toch een pastoor wees? Waar? How? Hoe dit gebeur? Wat is sin van die? Past. Hy vergeet, there's a word that say, the old is past. And the new is come. Alles het niet geword. What you say is not true. Vers 14, Jesus said, even if I speak of myself, what I am saying is true. I know where I come from, and I know where I'm going to. You do not know where I'm coming from, or where I'm going. Verse 15, you judge me by human standards. You judge me by human standards. But I do not judge anyone. And if I did, my judgment would be correct in every respect because I am not alone. The Father who sends me is in me. Jesus, what can I feel for more comprat? Nee, say comprati alena. That's right. I feel comprati alena. She comprat met die ene wat binne kan in haar is. When she come and testify, she come and testify with somebody who is in her. That's important. And the audience is the true audience that should receive this testimony. You cannot sit here this morning and say, I cannot relate to what this woman is saying. If God has allowed that you are present here this morning, you better search when she speaks. You need to search and say, Lord, what must I take of that testimony? Because anything else you will be judging. You will be judging. And God is with her. Jesus, ek is 'n apostel en ek is 'n profeet nie. Ek het daarom by die Here oor gekry om te kan sien. Amen. En hier word ook opgetel. Ever since I started to mentor her. Ek het hom opgetel. Ek het die progress gesien, ek het gesien. As hoekom ek hier kom by die Here toe. Amen. Because I'm confident today. This is worth it to come and stay with me. My judgment would be correct in every respect because I am not alone. The Father who sends me is with me. Daarom kan mense getuig dan al presidente sak toe kan dit en vir hulle se trane af. Because die persoon staan daar met iemand. It's God speaking to you. It's God speaking to her. Your own law says that if two people agree about something, their witness is accepted as a fact. Verse 18, I am one witness and my Father who sends me is the other. Ek is een getuie. Daarom as jy hoofd toe gaan, jy hoofd het nooit een sak sonder getuienisse nie. Dat is altijd getuienisse. Die ene wat skuldig is, is die een getuie. Dan is die ander ene ook daar. Die ander ene wat kom getuig. Vul jou. Is die ene wat die sak moet zo getuig, dat die persoon loskom. Levendige getuienisse. Jy sê, Auntie Francis, if I pray for you, en hy sê, Auntie Francis, jy is skuldig, en jy is in die tong, of jy gaan hof toe.
Nee, maar jy sal nie tong toe gaan nie. Maar sê ek, maar jy skuldig. En ek sê vir jy sal nie tong toe gaan nie. As ek vir jou so sê, dan sal jy nie tong toe gaan nie. Amen. Sê jylle wat praat. Ek kan nie mense uit die tronk uitdoen nie. As ek vir jou so sê, ek sê dit nie altyd nie. Want ek groe, if you do something wrong, you must pay. Jy moet gestraf word. I believe that is my belief system. Yeah. But if I tell you, NC system, you will come and testify. And one year, was I sick as 3 years, Anglican. You are a testimony. Now, few months ago. Jy kind was skuldig, Tokie. Daar is iets in schoonmoeder. Zijn daar nog nooit gezegd? Ons is nog niet gekomen tegen haar. Hij heeft het vroeger gekomen, hij heeft het schuldig. Schuldig! En Kijmsa? Wie? Insley. Insley is schuldig. Hij is gevangen met de God van de security God. Hij was guilty. Ja. Toen zei ik van niemand, hij zal niet getoond toch aan die. Zo gaat het. Insley is een zeer ook. Hij was diep schuldig. En het goed op hom gekry. Sê nee, moeder. Weet jy wat het hy kan vrygemaak? Haar kind se naam. Tokka se kind se naam. Dele sê die sê maar, hy kind se naam is Dorian. Toen hy kind voor my kom sê, toe sê Tokka se kind sit in voor my. Sê ek Lord, Dorian is vry. Dorian is een kind van die Heere. Lord, show this child who you are. Toen hy kind hoofdoe. Toen sê die hoofdoe, die is baie onnodig. Kom, gees die lesen dan in loop. Ja! Dat is een grap as ek vir jou sê. As ons praat as een kind wat praat, sê hier een man! Tjens hoed sê! Hy het verlede week, hy kyk, running to my house met R150. Hy het gezoela om dit aan te voeten en sê, this is my dank offer. Dat is ons wat, gaan kom goed aan. Baie dankie, ek is vry, sê maar, sê is eindelijk ongemakkelijk, want die kind is heel anister. Kijk zo, ik denk het net dat ze stop en dan next week als het hier is, I will tell you why you need to testify. Amen. I'm going to give you tomorrow, next week, 5 punten. I will give you 5 points why you need to testify. As het met die 5 punten klaar is, dan geef je the dangers of testimonies. Yes. Dan geef het jou 4 punten oor how to testify. Ik geef jou volgende week, geef jou wat? Why we need to testify. I'm going to give you dangers of testimonies. And I'm going to give you, teach you how to testify. And Jesus said, I don't know if I will be able to give you my testimony. I wanted to. But for me, this one is most important. Maybe I can give next week. But let me give you this one. Come, Miss Kit. It's the people who don't understand English, I Afrikaans. Is there anybody? Oh, wait, okay. Listen. Yeah, gaan in Afrikaans. Ek wil net vir oggend is ek baie dankbaar vir die Here. Ek wil net hierdie getuienis afhoor. Ek het vir 25 jaar was ek verslaaf aan alkohol. En dat het elke tyd het net al erger geword. Op die laaste oomblik het het so ver gegaan dat ek eindelijk my leer en sê geverloor het en ek het in Koreagat gebeland nadat ek nou klaar die werk verloor het en die jare het ek in sy huis gehad het, ek het altijd net geheer, so in die 13e maand toe het ek nou gebesluit die dag, ek bedank die werk en daarna toe beland ek nou in Koreagat, het ek een plek gekrimd te blijf. Die drinkprobleem van my het so erg geraak dat ek het omtrent even die kinders, alles van my, alles was nou net later teen my. En die laaste oomblik, toe het my sister, ek het vir my sister gesê, Marjorie is my sister, toe het ek vir haar gesê, kan julle toch even my iwers wat, een rehabilitatiecentrum of iwers doen nie, want die kind het nou, ek het 1 sien en 3 meisiekinders, en hierdie sien het nou klaar vir my gesê, ma,
as jy nou weer hier, want die vorige maand, in September maand, het my dochter sy werk in rand, jy moet dit sy my geld gestuur. Een deze 500 rand, ons moet gas volgemaak, het jy weet mis waar jy gaat daar sy kracht doen. Gas moest volgemaak was, en die toilet binnen is gebouwd, moet klaar gemaakt was. En my ander dochter, sy sit daar achter, sy het vir my 200 rand opgestuur. Hy het 1700 rand, en ek het 3 dae dit gevat, en daar die cent oorgebreng, en alles nogal, hier waar ek nou loop hier, loop ek langs een paar. En ek ken nie die mense, en hy dacht, toe die geld ingebetaald word, dus ek sommer om naar die paar toe, en geef vir hulle, hulle sommer een wallet loop trek, en begin het drink met hulle die geld. Binnen 3 dae sit ek nie eens een cent is oor. Die maandag, dinsdag, die kind kan nie eens praat, hy is nog so teleurgesteld en seer. Die vrou werk dan nog nie, hoe kan sy nog geld loop uitdruk? Hy kan eers praat die dag, toe hy sy praat teruggekry, toe sê vir my ma, ek sê vir my, want ek bly met die seun met sy mense saam. Toe, want hy werk was nog die dag, ek kan sy op hierdie grysbrok. Toe sê vir my ma, skryf vir my een lang sms en hy sê vir my, van dat ek, hy is nou 23, van dat ek my verstand gekry, van dat ek hem ken, is jy net in credits, jy vertel my elke dit, jy is net in credit, credit. En nou ek jy nog omgedraai, ek het die werk gelos, ek wil bly saam met jou hier som. Kijk, jy het geweet, wat plus met die geld maak, jy gaan druk en lastig, ja, nou ek sê vir jou vandag, is jy nou weer so'n ding doen, dan los ek jou hier, want hy het ook al eer van opgekoop, dan gaan bleek ook op, dan is jy op jou hier. Daar het nie een rand het oorgebleef van die geld nie. Hy volgende dag, ek het iets gesiep om my te wassie, want ek, die geld mis op, die goed gekoop het. Toe sê vir my sister, kan jy nie vir my asjeblief, kan jy nie vir my iwers vat nie? Reputatiecentrum of iets, want hierdie kind het ook, of met die laatste gegeen, die 3 meisjes hulle het ook elke keer gegeen, hulle was nog geld. Elke cent wat ek in my hand kreeg, especially van maart, want af na ek die werk het is. Dit is net drank wat gaan koop. Toe sê ek vir ek verstaan nou nie wat gaan verder met my aan. Kan jy hulle nie iemand vat, ek sê, oké, sy ken meisjes by die rehabilitatie, sy weet vir haar, maar sy ken ook nog een pastoor, kom sy vat nie by die pastoor. Toe sê ek, oké, kom eens gaan. Die ma, toe bel sy die pastoor is nou, pastoor Jennifer. Ek ken haar, nou nie my sister ken haar, toe sê sy ook, ek sê vir goed daar van, by haar. Toe sy daar afspraak gemaakt en toe sê die pastoor, ons gaan maandag na, en dan sê sy die pastoor kom. Hy maandag ochend, toe druk ek nog, hy nippie mok aan die dag. En hier kom ons nou by haar, die namelig ding. En ons gaan in, my dochter sê ook vir my, sy sit daar achter, sê, wat ons in die sitkamer op boel maak, is dan om heel sien weer achter. Weet jy wat, dit sê ook getel in die huis op. En hier gaan ek nou in by haar, en ek begin op sê sê vir my, hoe kan ek jou jou, toe praat ek nou. My hele story praat ek, vertel ek vir haar, nou dit jaar en so, tot ek nou so gekom eindigheid, nou is nou so ver, dat ek nou die laatste cent, sê vir haar, nee, ek verstaan ook nie meer wat. Ek vraag sê vir my, nou, lees toch my vraag vir jou, wil jy gejaald is? Toe sê ek, wil jy opgedrink, dit sê my gevraag. Toe sê ek vir haar, maar ek moet, nou moet ek opgedrink. Ek moet, ek wil op, maar ek weet nie hoe nie. Ek sê elke keer, ek wil, maar dan doen dit nog erger. En het nog gevorder tot die laatste cent. Wat hy geld klaar is, hy maandag morgen moet ek daar wakker word, met die drank uit te sê. Ek kan, jy sê, is ek, ek het gewenslik, en het maar nie een droom was, maar is redig, want ek val in my kop het sê, redig. Daar is iets een rand oor nie. Dit is iets wat ek moet gedrink, het is aan jylle strisjepie. En die maandagmorgen, ek is nou, iemand wat drink sal nou weet, hy maandagmorgen denk, jy kan dit toch net een bier nie verspreek. Ek sweet een, maar ha, daar is langsam, hulle bel nou nie, ou roep nou iets en sê, ou vat hulle bier. Maar hulle het so saam, hy kan, ek is dit gedrink. Ai, toe sê die pastoor vir my, vraas ek mis vir my nou, kom ek sê vir kom, jylle kan maar, los vir rehabilitatie goed en goed. Jou kinders kan maar vir goed 3 maanden stuur. As jy nie self wil opdoen, as sal dit eens in jou doen, as jy daar terugkom, sal jy nog net erger. Jy moet self wil. Jy moet self wil. Toes ek vraag, nou maar ek wil dan so, maar elke keer gaan ek net weer in die draak, net van erger. My kop sal nie maar stil, ek weet nie nou nie. En my plannetjes het nou allemaal is nou klaar. Want ek heb ons 4, 3 kinders, so 4, 1, 7 en 3, my kinders. Dan maak ek nou so vertel, ek het nie maar hulle lener opgeraak, oor die dinge nie. Ek lief sommer vir die ene die laatste ene, want ek weet die ene, sy sal sê met my strijd sê, maas die van kos, hy sal ek bedoel, maar ek sal die vir die drank op. Dan begin ek nou, ek wil vir my liewe skuld gaan koop, of my skoene gaan koop, en dan sê die kind van my, moet nie die gie, praat die waarheid, ek sal die vir die drank op. So, toe sien ek, ah, my plan is nou alles daar, my sien wat aan my bleed, ek sê, ah, ma, hierdie ene is die laatste.
Jy is 49 jaar, ek is 23. Ek is nou moeg om vir jou om op te pas. Ek moet vir jou dink, maar jy kan nie vir myself dink nie. Wat? Hoekom is die so? Nee, kyk, doen dit nie weer. Hierdie is my hele laaste keer. Elke keer moet ek vir jou jammer kry, maar jy doen dit weer. Die vorige maand, toe dit weer die mense, toe sy hy ook, het weer hy 1005 gestuur, toe ek daar nog nie alles het rond, hy sê, dat gee my 500 rand gevat. Ek sê hulle ding, loop drink om uit, maar ander mense, sê pasiënt sy gekopie. Hier kom hier die laaste mense, van my 19 jaar, graad 12. Toe sê sy, my harpa, hulle kry my spetsioen, sy pa is dood, en die kar ongeluk. So sê nou altijd geld, hy kind is ook nog meer verantwoordeliker as ek. Toe sê sy, my ma, kom ons gaan door, toe van ons nou. Sy moet, vir al sy quotations en goed tekens, moet nou die guardian, laat sy sê nou die matriek goed as hulle pet. Hy morgen toe sweet, ek so, wil nou niets van hom sê, ek het hier gisteren, as ons nou die vorige man, gedrink is so, kom ek gaan maar saam, maar ek is so siek, ek kan nie. By hier een is, hy straf my ook, hy sien maar, hy stink dit, ja. So, toe loop hier een die proces en toe sê, nee, ek is hier, maar wat wil jy heen? Hoe gaan ons in checkers in? Maar wat wil jy heen? Toe sê, nee, luister hier so. Koop net vir my, hy sê net sê. Ek was met sê net sê. Hy stap. Just. Koop met die sê net sê in die aanmaak juice, aanmaak toedra. Sê die kind vir my, toe sê, praat hard. Ek sê nie, hy het mis geld gehad om my goed te koop. En toe drink jy my sê, ek sê nie koop. Blijf dit stil. Nou gaan vat ek die sal het sê, sy vat my so haar goed is, en ek vat die aanmaak toedra. Hy sê vir my, in die winkel klip haar, ma. Nou sê hy goed meer, ek sal hulle nie betaal nie. Kijk hoe geld het gesê, ek sal nie. Ek sê, ach, sê ek maar die goed is meer. Maar ek sien, ek voel ook nog so sleg, hond. Oké, ek is schuldig, ek los. Gaan vat sy pa is en kom drank en baar. Toe sê sy nou later, maar sien jy, die Heere is in my nie in sy straf he. Jy, gaan vat hy goed, nou moet ek so sleg voel, maar jy, sê vir jou. Oké, toe sê nou hierdie, sê jy, verlede maand is nou tot die sê, toe koop sê hom. Hierdie maand niks nie rand he. Sê, oe ja, iets is verkeerd. Nou, hulle is een pa, is een kapriwe man. Ons het ook van die begin af kapriwe man toe gaan. As ek so aangaan, as ek, hulle is brande. Nou toe, moet nie van my vraag nie, vraag jy, hulle is een pa, wat het die mee gemaakt? Die mense praat was so goed van die mense. Vraag vir hom, hoekom is ek so? Oké, ja, maar my pa kom skuld vir nie, maar ek wil net so wees. Oké, toe sê die pastoor uit daar vir my. As jy wil gehelp wees, sal ek jou help. En die Heere sal jou help. En sy het een gebed gedoen. En die dag het sy vir my gesê. Kom, toe sê vir haar pastoor, ek verstaan nie van myself nie verder. Hierdie ding gaan al verder. Ek het al my plannetjes gehad, ek gaan tussen dit hier. As hierdie nou my nie gaan nie, dan gaan het beteine. Maar hulle kom hier achter, ek sê ook vir hulle, ek moet nie vir die ander in sê nie. Hulle kom hier achter, maar hierdie maand het hulle allemaal gesê. Maar, daar sê het maand, sê my, ek het nie toch, as jy blij nou, jy moet sê die goeie weer. Tyne sê, sy weet ook my story, maar sy sê al dit vir die ander, sy sê, ah, jy bederf al dit vir ma, is hy goed dat sy net verder gaan. Toe sê Tyne, keer vir die ander, sy sê, ah, ek gee nie meer, ek gaan nie meer, hy volg geld gee nie. Dus daar sê Tyne, hallo, is jy dus een ma los. Sê het was maar nog die ene wat al dit. En so, nou hierdie maand, toe sê nou die laste, maandag maand, ek kan nie spraak in die sê. Hy gaan dit, hy sê nie is morgen maand nie. Ek weet, is seer, hy seer. Hoe dan, hy sê vir dit so, ek maak so. Dinsdag, woensdag, toe skryf ek vir Rowida, sê so nou, ek moet skryf op haar, hy sê my, soos ek was, ek lief toch Rowida. Hier is nog groot trouble. Moet my toch gebeel, want ek kan jou nie in spuis sê. Ek, SMS net. As het brief op dit dit tyd, 1005 gestuur, maar ek het een hele geld van uitgemors. Stuur toch as het brief op 500 rand, maar ek het om spant. Sy het ook twee kinders, van twee verskillende mannes, is ook nie getrouwd, is ons in vrou, en is ook onderhou. Nou stuur toch as het brief, stuur maar op Mali sy nommer, want ek het een hele geld uitgebrief, want Mali kan nou nie eens praat met my, dat hy tenminste, stuur net die geld om, dat hy net een verbetering, dat hy kan tenminste iets doen met hy 500 rand. Toe gaan na kijk, toe sê sy, toe sê ek maar nou, ja maar, sorry, ek en die kinders ons aan mijn pap eet. Kijk toe net daar. Sê my nou nog weer lip stuur, toe lip stuur sy rijp 500 rand. Oké, toe sê die pastoor over my, kom, ek sê pastoor, ek verstaan nie, wat is met my aan die gang nie, ek verstaan dit nie. Toe sê sy, ek vertel haar al die trucs, ek die man toe al die goed is, maar hy is nou lang goed, kan nou alles praat. Toe sê ek vir haar, toe sê sy, my nou luister, kom ek sê vir jou. Of jy nou getoor is daar, maak jy sakkie. Die Bijbel sê, the enemy, he came to kill, to steal and destroy. But God say, I give you the authority to walk over scorpions and snakes. Yes, ek sê nou vandag vir jou. Ken jy wat is jou story? Jy,
uit met die drank so thuis en julle mekaar gebind. Jy het hom gevat as jou husband, jy het hem gevat as blik is jou God. Maar hy in die beroofd ook, ek het nou sien. Want van hy kapriel die man wil ek sê wat gesterf het. Ek het daar alles gesê. Ek het ook van die man sy pension gekryp en ons het 22 jaar saam geblei. En die andere kinders van my het gekry, die geelde. En Lilies is in die kry nog van die paar gesproken van die NBA en kry sy ook nog, tot sy 21. Ja, kijk keer is Lilie die geld kry, dat sy doe ek. Ek het hem sommer een dag in gevat en ek het een keer kind het. Ek het ook nie geweet dat ek kamers van, ek was van Shoprite geweer, al die jaren. Oh yes. Toe vat ek hem sommer aan die bidkamer en ek sê vir my kind, die dag met sy nou haar geld kry, gee toch vir my, van die geld, ek het so klomp skilde en wat, dat is het wat, klomp kerslons. Hierdie kerslun en die kerslun, waar toe gaan hulle gaan? Het sê, nie eens een bed of elkaar, is dit drink. Jesus! Is drinkerij, vrienden en wat, word gedrink. Toe sê, sê vir my die dag, nou, dit sal thuis getuig met die ene. Die, want die hele geld, die, jylle sal nie vanmorgen gloe nie. O, ek hoef nie die getale te sê nie, dis duisende rande. Ek het myne gekry, maar het syne gekry, dat moet hy ook vir my gee. Jesus! Die kind het gekry, dat moet sy vir my, elke tyd as hy kry, sy moet vir my gee, hy geld gaan nie so. Ja. Daarna die mense dood gaan, dan moet ek nog eenetje wat ook so drink. Nou toe, is nou al wat ons moet doen. Ach, my believeer, dis wat, wat so goed het begin, verachting en minachting en wat, is die tyd hoe ek uitgestap het daar. Ek het ook een bestuurende positie in Shoprite gehad, want ek het eerst begin as een kassier, in 94, en ek het Shoprite begin, en ek het heel die dag gewerk, maar hierdie drink ding was hoek op my, altyd, dit wat nou my leven geraak. Toen sê sy vir my, die dag, jy, ek sê vir jou, kyk my sy man, die drink, het jy gehad as jou God, lyk dit vir my, so, en toe bid sy die dag. Maar toen sê sy vir my, ek sê nou vandag vir jou, geef jou een huis weer. Jy gaan vat een boek en een pen, dan skryf jy vir my, wat moet ek preek op jou begrafnis, as jy doodgaan in hierdie drinkerij van jou, gaan skryf vir my die ding, en dan kom sê jy vir my, want ek sê nou vir jou, geef jou 7 dae kans, net 7 dae, as jy nog sal lewe as jy hier kom, gaan skryf vir my die ding, dan kom jy hier terug vir die papier. Nou toe bid sy klaar, en toe gaan ons daar uit mekaar uit. Ja, as ek dood in drinkerij, maar nog drinkende, want sy sien die dood nou, wat moet kom. Ja. Oeh, jyre, prins, wil ek daar uitgaan. Ja. Maar ek weet mis nou klaar, ek moet, ek sê ook vir haar man, ek was al geparkeerd in 2008, maar ook net vir een jaar, maar, ja, my trip ook maar, ek kom net in regie, en die drink ek nog ver gevorder ook in. Die dag, wat ek daar uitgestap het. Jesus, hee. Toch, is mis nou die maandag. Nou, ek bleef mis langs die baan, en ek mis nou die ander week so vir hulle gekoop. Hy wil hy dinsdag af. Ek word geroep, en ek ken nou aan my naam. Hier langs het met my. Marshal, jylle? Ja! Jylle die daar nou! Dat kan goed zijn op die tafel. Toe ponne, drink. Dus ek, ha? Ek doe wat nu drink. Want ek onthou, hulle weet nie wat as ek gesê nie, hoe kan ek nog weer uit drink? Ek het gesê, ek is die eerste keer in 25 jaar, wat ek kan sê, nee, ek wil nie. Maar, ek is nou moe vir die story, want soms sê ek vir haar, is ek wat gekoop het nie? Hy het gekoop, dan sê ek, nou, hoe kan jy nie sê nie? Ja. Nou, soms sê ek nie, maar ek wil nog. Ek wil ook. Maar die dag, van die morgen af, het ek gesê, nee, ek wil nie. Die kinders is so geskok. Ek ken hulle nou net vir 2 maand, ek heb hier om gisters met die dag begin te doen. Maar oor die drinker is gauw vrienden geraak. Hoe sê hy, en hy sê, na die Pieter, hy sê vir my, ha, nee, nee. Lohala, hy dat mense groen nie, nie groen nie. Ok, dag is voorbij. Nou, kijk nou. En die ander vriendin, sy sit ook daar, ek het daar dag ontmoet. Hulle sy plek is ook in die jaar, die mens het ons kamer staan. En in die week sit hy nog, en sit ek by haar. Haar geselskap is meer, sy praat baie oor die jaar, die vol bitterlijke geloof. Nou sê ek vir haar, sê, jy dan sê hulle kom, hoe sit ek by jou? Hier goed met jy praat is miswaarheid, want ek het ook die Heere sy woord geleer in die school, ek het om by bekende vak gehad.
29 en ek het hom geslag. Maar dit lyk vir my hierdie woord van die Here het net in my kop gebly. Ja. So waar. Die goed wat jy praat, hy wil glo. Hoe kan 'n damme vrou, nou praat nie politiek nie. Ja. Hoe kan 'n damme vrou, die man op plein is iets bang nie. Dan wil die mense so praat van hierdie mense. En hy glo sy Here. O, okay. Nou sit ons nou. Die Dinsdag is verby. Woensdag. Maar ek bid mos op by die huis en sê Here, ja, met tog asseblief. Ja, ja, ja. Want hy kom so op, hy kom al op, maar van die dag af, van die dag af, niks, dit het nie teruggekom nie. Die kinders kyk my en ek ondersoek en hulle sê, as my nie kom, is ek nog steeds langs. Maar, ek jy gedring en vraag, ei, nou kyk jy dan nou nie meer hoe lekker as ek gedring. Maar hy is so ontzettend. Nou sit ek nou van die dag af, sit, gaan sit by jou, sit by die Jabin, want die brein was daar. In die jaar, moest waar sy hier, want ek is ook alleenig in die huis. Hy voel dat nie die Here is God sy praat. Ja, God. Ek sê, ja, met jy praat, die God met jy praat is waar. So dis nog gegaan. Vrijdag aand. Maar hy dit is weg, hy is net weg. Vrijdag aand, toe sy reeds die haar man, wat vir my kom sê, Rochelle, hy baie voor as ek aan Congo. Nee, ja, ook aan Congo. Ja, tante, dankie toch. Maar, ons sal die koel dan drink. Hy sal die ding drink. Jy sê, you don't want. No, I said, I don't want. Maar jy drink die koel drink. Want ek onthou nog. Die boodschap dit vir. Ek, saam met die doodsoore hier by my. So, hoe kan ek, hoe kan ek? En die kinders wil ook nie, hulle wil my nie meer wel. Dus ek kan nie. Dus ek, nee, nee, ek wil nie. En so, sy moes ook vir my gesê, sy het my dan gesê, jy moet hy drank vat as jou enemy. Hoe kan jy met jou enemy, want jou enemy sal nie met jou steer nie. Sien jy waar dit jou gebring, jou pension is klaar, het sê. Die pension wat ek maar man gekry het, ek sal nie vir julle die bedrag sê nie, is my stroom geld. 25 jaar se werk. Want ek het 25 jaar in Shoprite gegaan. Die pension is klaar, alles is klaar. Hier sê ek nou in die kaya, Koreagat. Die mense wat rondom bly, ek praat die politiek nie. Hulle is mis nou meeste allemaal ander tribe nou vir wonderlok en diene wat mag sê hier. Ja, so sê hulle jy nou. Hulle is heel anders dan en so. Nou in die drinker het ek mis ook nog een lied geleer, so die ander in die Sabines, daar sing ek mis nou vir hulle. Ek klaar gedrink ek, ef in jou katongo. Ek
ek voel net nie, ek, man, as ek een beetje gedrink het, voor julle, of niks te doen is met die drankie, nou wil ek vir julle lees die, die brief wat ek moet, geskryf wat ek moet, wat graag is, as ek moet gesterf, wat wil die drink? Want toen sê sy vir my, lees vir my die boodskap, want toen sê ek, pastoor, ek weet nie of ek reg verstaan het nie, maar, toen sê sy, ja, jy het reg verstaan, lees om vir my. Ok, October 2020, Pastor Jennifer, this is my, so ek wat om geskryf het. This is the message that you should preach at my funeral, if I die under the consumption of alcohol still. Dear funeral attendants and family of the late Rochelle Biafoto, she was born in 1971 and died in October 2020. Her parents raised her up in a Christian home, and when she was in grade 9 in 1988, she repented and she served God only that year. Then she turned her back on God and started following the devil. In 1990, she was stabbed 2 centimeters from the heart. The left lung was cut off and the doctor certified a clinical death. God miraculously gave her graceful prayers of a sister in the church. She continued living for all these years like she never had a personal relationship with God. She was very selfish, not loving herself. Ja, ek het vergeet, sorry toch, want sy het vir my gesê, volgens so goed wat ek haar moes nog vertel het. As jy wil vir my gaan hê, ek moet het heilig loop sê, jy was so een goeie ma vir jou kinders, en jy was lief vir jou kinders, en jy het so die Here se woord het gelewe, dan moet jy nou, hey, ek moet loop lieg, so, ek kan nie loop lieg, ek jy beter die waarheid, ek moet die waarheid praat. Ok, dis waarom ek moet nog geskryf het, soos het was. So, she was very selfish, not loving herself, and not even her own children. She got addicted to alcohol and it destroyed 31 years of her life. Yes. She born 4 children and they born 4 children and she has 1 sister and 3 brothers. She was working in Shoprite in town for 25 years. She neglected all her children and even her work and it resulted in bankruptcy till she resigned early this year because of alcohol that took over her life. The message of Rochelle is, of Rochelle's life, is don't side with anything or any substance that can get you addicted to. It will definitely destroy you in the end. Rochelle's life is a good example of what can happen to you if you get involved in especially alcohol abuse. It will surely destroy you and your family. So it's better to make good choices in life, like most definitely to fear God and keep His commandments and do His will. Amen. Nou, die dag wat ek by haar tyd, maandag namiddag terugkom, toe sê sy vir my, lees vir my, toe lees ek vir haar, toe sê sy sien die dag. Wil jy nou, ek moet die klas, rabbi school, daar loop praat. Die goed, is nie die goed wat ek wil praat, so ek sê nou vir jou, as jy wil vandag weer wil omdraai, en loop drink jy weer, want ek sê vir haar, dit is weg, ek ken die tyd, ek is so weg. As jy weer wil omdraai, sê ek nou vir jou, die dag sal ek loop een kleur jou lik, sê ek vir jou. En ek gebruik vir jy, sê ek wil hierdie vrou begrawe, want die vrou het vir homself opzettelijk doodgemaak. As die geval is, as jy wil weer omdraai. Ja, en as jy hou by dit wat jy nou gaan besluit het, want dit moet jou eie besluit wees, dan sal ek ook daar preek en sê, as ek enig moet kom heil, sal ek sê, ha, want nie hier kom heil, want diene, en teruggegaan na sy maker toe. So, en short, dit is so wat nog gebeur. So, ek wil ek vanmorgen, wil ek die Heere al die eer gee, ek is so dankbaar vir die Heere. En hierdie pastoor, wat ek hoor maar net van haar, hoor baie van haar, my sister, maar nou, dus eerst nog, ek het een respect nog vir hierdie vrou, wat ek, pastoor, wat ek hier kan, ek sal nie kan beskryf nie. En toe, ek het ook die keer waarin ek behoor, maar, die mense kan nie, wie? Hulle kan my dan nie stot hier. Hulle is bang. Ek weet, want maat het my gesê, pastoor is bang vir die duivel. En so waar is die vader, ek was so soekend hierdie jaar om dit te sê, wat, ek wil net weet, wat is dit? En pastoor het hom gesê op sy naam, you tie souls with the alcohol, demon is die ding. You take it in your heart, you take it as you what? Toe maak dit vir my een sin. So, that's why I don't even care of dat kost in die huis is, of dat wat is. Ek vat die laste sê.
Pastor, ek eer die Here vandag dat u kan vir my, die Here vir u kan gebruik het om vir my hierdie ding uit te haal. Ek was al by John Kitchen goed pastoor vir prees vir wat. Dan gaan ek maar net weer verder. Maar ek dank die Here vanmôre. Ek sê baie dankie Here. Dat ek vir u gebruik het, dat die ding is net weg. My sien kom soms nog hier 2 weke en dou pastoor hy kind. Dit lyk respek om al klaar terug. Hy sê gesê het my nie gerespek nie, maar hy sê hy is al klaar anderster. En dinge change net in die huis. Saterdag, wat het ek gister namiddag gedoen, daar sit my mesie kind. Ek is net so te skam om dit te sê nie, want ek het nie sien tyd om my huis skoon te maak nie. My voet het jip een man. Dis ek as 'n ding wat hierin bestaan, ek wil loop. En loop terug. 25 jaar se gewoonte. En vir duiwelige plesier. Het ek vir myself bankrot gekry, maar ek dank God vandag. Dat ek het vir u gebruik het, om te gebruik het. Maar je doet nog altijd kom voor je opvolgers. En dan moet ik jou. Dus ja.